Môre môre. Ek wil vandag met jou praat, nie met 'n preek nie, maar met 'n getuienis. Nie omdat ek alles reg het nie, maar omdat ek iets beleef het, iets wat ek moet deel. Soms gebeur daar dinge in jou lewe wat jou heeltemal van jou voete afslaan. Ons het so iets beleef in Mei 2024, die onmoontlike. En presies daar, in daardie geweldige storm, sê God vir ons: trek. Sonder sekerheid, sonder planning. En skrif na skrif kry ons die bevestiging: gaan. Vir ons was die geskrifte gewees in Deuteronomium 1 vers 8: Kyk, ek gee die land aan julle oor. En in Deuteronomium 31 vers 6: Wees sterk en vol moed. Wees nie bevrees en word nie verskrik vir hulle nie. Want dit is die Here jou God wat saam met jou trek. Hy sal jou nie begewe of verlaat nie. En in Jesaja 45 vers 2: Ek sal voor julle uitgaan en hoogtes gelyk maak. En dan laastens in Jesaja 30 vers 21 sê die Here: Jy sal 'n stem agter jou hoor sê, hier is die weg, wandel daarop. En dis presies wat gebeur het. Ons het gegaan. Ons het nie ons verstand gevolg nie, ons het sy stem gevolg. En weet jy wat? God het begin voorsien. Nie met oormaat nie, nie met luksheid nie, maar net genoeg. Elke dag daardie daaglikse broodjie. Presies wat ons nodig gehad het. Presies betyds. Julle weet, in Psalm 34 vers 10 staan daar geskrywe: Die wat die Here soek, ly geen gebrek aan iets goeds nie. Ons gesin het nie gebreek nie. Ons geloof het nie verdwyn nie. Ons vreugde het nie verdwyn nie, want God was daar deur alles. En toe, die Vrydag na Hemelvaart, presies 'n jaar later, kom die oproep. Dis tyd. 'n Nuwe seisoen, 'n nuwe oop deur. Nie omdat ons slim was nie en nie omdat ons dit verdien nie, maar omdat Jesus getrou is. En dalk is jy vandag op daardie plek. Jy weet nie wat om te doen nie. Jy wag vir alles om reg te wees. Maar dalk sê God net: luister en beweeg. Nie omdat jy die pad ken nie, maar omdat jy hom ken. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U ons in die donker bly lei het. Dankie dat U nooit stil was nie, net sag. Dankie dat U voorsien het op U manier. Ek bid vandag vir elkeen wat in die wag is. Gee hulle moed om te luister en te gaan. Nie omdat hulle weet nie, maar omdat hulle getrou is. In Jesus naam. Amen. En onthou, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. Selfs in gehoorsaamheid, sonder antwoorde, wys hy na Jesus. Geseënde Maandag.